Wat hy vir hom beteken het, en wat onthou jy van hom? Kan die drie ek nie mee, ek gaan net een gebed doen, en dan gaan ons geleentheid gee, ons kan die drie nie aanzet. Kan ek vroeg dat die man staan? Soos in die hemel, schoek op die aarde. Heer, geef ons vandag ons dagelijkse brood, en vergeef ons ons skuld, soos wat ons ons skuld en ons vergewe. Heer, en leid ons nie versoeking nie, maar verlos ons van die brood. Want daar wie kom al die kracht in die lof, en die eer en die heerlijkheid, tot in al die eeuwigheid. En die Heere man dat daar verandering van adres is, Heere, dat om binnen die dag juig in die hemel, Heere, wil ons oogend kom, Heere, die van ons het achtergeblij het, Heere, wat ons gaan mis, wat hy vir ons as een paal was, Heere, baie dankie dat ons tyd saam met hom kon gehad het, en Heere, om altyd te onthou,
als een boer. Altijd een smile op zijn gezicht. Heer, dank je voor de mens wat u voor ons gegeven en geleen het. Heer, dank je voor die man, voor die pa, voor die oupa wat hij was. Heer, ons op vandaag om aan ons omhoog. Oorlogen kom van die Heere, dat die, die vriend van die Heilige Geest sal stuur, Heer, om vertroosting te kom gee. Heer, want is die tyd wat heel, en Heer, het gesê die woord, dat is die Heilige Geest van ons, as trooster, as leidsman. En Heer, ek ook kom vra, Heer, dat die, die vriend van die Heilige Geest sal stuur, om ons te omring met sy liefde. Dan sê vriend, dank jou vir die sys naam. En die wat ek my saam met jou sê. Amen. Ooh, yeah,
dat die God behaag om Willie op sy laaste reis te neem na ewige lewe, vry van aardse pyn en smart. Nou is hy by God, voete in verheerlikte liggaam, iets waarna hy in die laaste baie na uitgesien het en dikwels daaroor gepraat het. Ons gun hom hier is die draers van wees, seun Jan Esterhuizen, seun Jacob Esterhuizen, broer Adrie Esterhuizen, vriend Frikkie Ferreira, National Vice Peter Skoeman, klaplid Mormy Barnard. Ons het oor min dinge saamgestem gedurende aan die rekaal maar ons kon ook nie sonder mekaar klaar kom nie. Ek die perfectionist, jy die extrovert en iets wat eccentriek. Jy met jou grapjes wat net nooit einde gekry het nie. Ons het mekaar aangevul op 'n manier wat die wêreld nie aldag verstaan het nie. Maar een ding het ons in gemeen gehad: ons liefde vir God, ons passies vir sy bediening. Dit was die grond wat ons huwelik met mekaar gehou het vir 46 jaar. Saam op die motorfietse, saam op die perde, trots op die wapen wat ons tot God se eer kon dra. En ek verruil dit vir niks ter wêreld nie. My eisterkeken, Asterix, Kobus, Willem of Willie, jy was uniek, harde kop, een leier en godsman, pa vir die menige jong mense deur die jare. Ons huis was soos 'n taxi, altyd plek vir nog. Nou het jou passie voor 'n plek preke stil geword. Jou werk hier op die aarde is eindelijk afgehandel. Ek gun jou die rus, maar die leemte wat jy los, van hier af tot in Namakwaland en vlaktes, kan nie in woorde omgesit word nie. Brief van Rian, seun. Broer, ek het nie woorde nie. Die lewe sal nooit ooit weer dieselfde wees nie. Jy was enig in jou soort. Jy het so groot verskil gemaak in so baie mense se lewens. En dit was nooit moeite nie, want dit is wie jy was. Ek weet die hemelse poorte het wyd oopgegaan toe jy jou laaste asem uitgeblaas het. Dankie uit my hart vir alles wat jy vir my in my lewe beteken het. Ek gaan jou verskriklik mis. My trane lê nou vele plaas vol. Jy weet ek is so lief vir jou broer. Prys die Here altyd. Dit is van Jakob. Pa, lê vrede in my hart. Ek het vrede in my hart nou dat ek weet al pa se pyn en lyding het tot 'n einde gekom. Die land en al sy dinge wat gaan pa nie meer so ontstel nie, nou kan pa rustig wees. Ek glo pa speel nou heerlik met Jana, natuurlik met pa se gunstelinge. Een swak sweet, 2 liter koud en 'n wit brood, so tussen alles weer. Ons verhouding was nie altyd van die beste nie, maar pa bly my pa en ek is dankbaar vir die jare wat ons kon saam spandeer. Ek gaan pa mis, en al het ek dit nie altyd gesê nie, maar is baie lief vir pa. Onthou asseblief
hemel kan nie met 'n tang draak baal hou dieselfde as reggemaak word nie. Tot ons mekaar weer sien, tot ons spaar. Weet jy, van Sabine, waar begin mens van, dat 21 was paar deel van my lewe, die beste, en ook die hartseerste tye was paar deel daarvan. Een man wat altyd daar was vir my, as ek hulp of raad nodig gehad het. Die laaste jaar was moeilik vir ons almal, maar is daar weer. Dis swaar om te weet, ek kon pa nie groet nie, of een laaste keer sê, hou op slip nie. Ons weet waar pa nou is. Is daar geen pyn of swaar kry nie. Pa kan nou uiteindelik rus, en pa het gedink pa is klaar met die oumas. Nou het hulle pa alweer weet. Pa se ore gaan tyd. Ons weet, pa is rustig nou, en beskerm ons van boor. Saam met die engel, sê vir Jan, ons is die vraag, pa kan nou baie tyd saam met haar van weer. Ons hou net, sy moet asseblief en dankie sê. Rus in vrede, en pa weet, ek is, en sal altyd die wees vir pa. Ons harte is so geer en die trane wil nie ophou nie. Ek weet pa is nou by ons jonge vader en daar waar pa wil wees. Soos pa altyd gesê het, as dit die Here se wil is, ons berus by sy besluit. Ek sal vir julle altyd die goeie herinner en sal vir altyd die goeie herinner koester. Dankie vir die onbaatsigtige nederige ook vreesende en liefdevolle oupa wat pa vir ons kinders was. Ons sal vir altyd ons see vakansie in December onthou en koester. Daardie uitbindige lag is nou vir altyd stil, waar ons gaan om waar ons geen paar jaar is van en al my liefde te stel. Wees by van teer. Vandag dink ons terug oor die jare van Guardian Angel en het nooit gedink dat die dag sou gauw aanbreek nie. Gister is verby, vandag het te vinnig gekom en môre is vir ons onbekend, soos die Bybel sê. Oom Willie, of soos ander hom ken, oom Boer, sy stem het op aarde stil geword en verlange om weer sy stem te hoor en die drukkies te ervaar is vir nou eers verby. Hy was 'n eisterpaar, oupa, oom en 'n geestelike vader vir baie van ons. Ek weet in die hemel is daar nou lofprysing en Willie dans met sy hande omhoog, sy rug 'n bietjie vorentoe gebuig en hy doen sy ding soos net hy dit in kerk gedoen het. Sy stem was duidelik vol van die woord van God en hy het altyd tyd gehad om na jou te luister. Ons by Guardian Angels National het nie net 'n oom Willie verloor nie, maar ook 'n ferm en regverdige leier. Ons sal bou op wat in ons belê is en vir dit waarvoor oom Willie ons presies gelei en voorberei het. Rus sal oom Willie en geniet die ewige lewe in Jesus se teenwoordigheid. Tot ons mekaar weer sien. En ek wil net die laaste woord sê, ek het oom Willie geken as iemand was altyd die vrug van die Gees uitgeleef het. Hy was altyd vriendelik, hy was altyd opgewek, maak nie saak hoe seer hy het, of hoe moeilik het gegaan nie, hy het altyd gesmaak, en gesê altyd nee, ons gaan nie voor hom toe, ons gaan nie bly lê nie. Maar vir hom wil hy weet ek, wat die lewe Jesus Christus, en vir hom wins sy dood, en die Bybel
Bybels leer ons dit dat Jesus Christus moet ons lewe wat wees. En vir 'n Willie was dit so waar, Jesus Christus. Baie dankie. Amen. Wat kan ek sê? Ek het die Hemelse Vader waar my papa nou langs ons sit. Hy kyk ons neer en sy hart lag hy. Want oom Willie het altyd 'n grap gemaak van hom. As hy ernstig is, dan moet jy weet, jy is in die moeilikheid. Mense, ek het oom Willie 6 jaar terug geleer ken. En elke keer wat ek oom Willie gesien het, het ek liewer geword. Die laaste 2 jaar was hy my soos 'n vader. As hy hier voor staan met sy Bybel, dit ons dit die Here lief hê. En hy sing, lei my Here, lei my. Dis ons gaan mis. Maar ons weet, nou waar hy is, is op 'n beter plek. Hy het nie pyn nie. Hy het nie suiker wat hy oor hoef te worry nie. En ek weet, soos hy ons om lief het, is nie 'n patch teen wat God om lief het. En my vrou wil sê, hom wil nie, papa wil nie, soos ek hom in die laaste jaar genoem het. Rus en vrede vir hom. Sy hom mis. Jy was 'n sterk leier. As jy ouers gedoop het, het jy geweet hoe om hulle te doop. Jy het nie net gedoop met water, maar jy het hulle gedoop met olie ook. Rus en vrede om hulle.
Aos hemels en Vader, ons is allemaal vandag. Ons is hier. Maar Vader, ek weet dat die plan is die plan en die wil sal geskied. En ons loof en prys U. Vir die voorregte wat ons gehad het met omwille van ons lewe. Maar sê ook die mens wat agterbly van hier. Help ons en lei ons, so dat ons hulle ook sal help en sal dra. Dankie weer dat U vlek oor hulle span en hulle behoed en bewaar en beskerm. Vader, ons weet, niks kan gebeur met U goed sonder U goedkeuring nie. En daarom vra ons U, dat U elkeen van hulle sal seën, en naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen. Amen. Ek wil nie voor julle allemaal gaan sit. Van die baie keer die manne net by die poort kom staan en ek wil net daar staan nie vir by die skree. So die ene ding was, wat ek geweet het, en wat ek om hier draadjes toe op nie. Om vir jou sê, jou pad is hier recht met God die man krijg. En gesê, die tyd is min. Die tyd is min.
Jy weet nie wanneer is jou tyd. Dankie. Ek, een ander boete, Christen begrawe, baie jonger as die boel. Tyd is min. Ons het elkeen net so een draaikie op die aarde hier. Gebruik dit om die saak recht te maak en een verhouding te bou met God. Want wanneer ons hier lê, een lichaam, maar een geest wat ons by die Vader, dan is ons die ewigheid om happy te wees, om geluk te hê, om vryheid te hê. Christus nou op aarde was gesê, veel te meer sal ons sukkel, sal ons gevolg word, sal ons gevloek word, weet sy naam. Maar ons moet sy boodskap van verlossing ons uitspreek. Hoe moe dit baie hard pijn gehad, deel dit, dan die troon nie kan ons baie daarvan vertel. Verwerping, wegstel, maar ek nooit sy mond stil gehou vir God die Vader, Seer en Heilige Gees. Een goeie voorbeeld, kom ons streef om ons Vader een dag te ontmoet met een smile, maar jy nie bed lewe in jou tyd kom. Met een smile. Moe nie die dood vrees. Hy het geen kracht vir ons. Hy het geen macht vir ons nie. Solank as ons weet, ons saak is reg met God. Jy het nie nodig om te vrees hoe jy dood. Jy wil hier dit ons oor en oor ingaan. Oor en oor. Maak jou saak. Dit is waar het gaan. Elk een van jullie. En prachtig, dat is het in ons
En als ik het niet pak, zoals dat volgende leven, dan begin ik niet mee. En als jullie niks anders doen vandaag, dan gaan jullie hier uit en jullie gaan draaien uit goddelijke liefde uit. Aan andere omgeving. Het zijn met vertoesten, met kleren, met kost, ons het werk om te doen. Amen. En ons zal voorgaan met dit wat hij voor ons basis geleerd. Onze nationale president wat nou ook van wil willen. Is van Kimberly af op pad en hulle het eerst gehad met hulle kar. Hy is so voorgevatter hier voor ons vandag. En ek vertrou dat hulle hier gaan aankom, al is het nou laat. Maar ons gaan hier leer, ons gaan die werk aangaan en ons gaan het eind uitvat. En ek prys die Here vir 46 jaar saam met 'n man wat nou sy op en af gehad het, ons het mekaar goed vastgevee. Maar ek was juist daai deel wat hy so brood nodig gehad het om vol aangang te doen wat hy doen. En hy was my deel om my in plek te hou. En as jy nog 'n man het of het 'n vrou, geef hulle daai liefde. Wat deur mekaar, ons het verleen maandag om 46 verleend op gehad, ons het die voorrecht gehad om saam te doen. En ons het nie geweet dat hy binnen maandag dat hier was gewees. Maar het is my voorrecht vandag om te staan, ek om dit vriend te sien, en ek weet, hy sal die opdracht op my so gebeur te doen. Voor my het ek ons al voor van die galeria, ons sal die maandag op my. En die drie die ouders, daar was het vir hulle versoek vir my, my mag ons klein met dit. Ja, die was een mobilise vijfruk geweest. En as jy vandag hier sit, die mag jou saak met God reggemaak nie. Gee hom 'n kans om jou te reis. Thank you.
Vandag my laaste stuk lees uit van my se Bybel uit. Psalm 23. Heer is my herder. Niks sal my ontbreek nie. Hy laat my neer lê in groen weivelde. Na waters waar rus is, lei hy my heen. Hy verkwik my siel. Hy lei my in die spore van geregtigheid om sy naam ontwil. Al gaan ek ook in 'n dal van doodskaduwee, ek sal geen onheil vrees nie. Want U is met my, U stok en U staf, die vertroos my. U berei die tafel voor my aangesig, teenoor my teenstanders. U maak my hoof vet met olie, my beker loop oor. Net goedheid en guns sal my volg al die dae van my lewe. En ek sal in die huis van die Here bly in lengte van dae. Ons sluit dit ons oor. Vader wat die hemel is, laat U naam geheilig word. Here, laat U koninkryk kom, laat U wil geskied, soos in die hemel so ook op die aarde. Here, gee ons vandag ons daaglikse brood. Here, vergeef ons ons skulde, soos wat ons skuldenaars vergewe. Here, lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose. Want aan U behoort die krag en die heerlikheid en die mag tot in alle ewigheid. Amen. Ek sien nou in die geleentheid om roosblare op die kus te strooi se laaste eer betoon. Eers die familie en daarna die vriende. Goeie lê trouwens.
Thank you.